Is dit bloot omdat jy weet as maats of so en as familie het sekere mense het ander verwagtinge as wat jy het. Jy wil bijvoorbeeld net gaan rustig wees en dan wil die ander nee, ons soek 'n bietjie vermaak as ek nou maar net dink aan feesseisoen of vakansietyd. Absoluut. Ek dink dis die groot ding wat gebeur is daar's 'n baie diep behoefte om te sê kan ek net stil raak, kan ek net rustig raak, kan ek net by myself uitkom. En dan is daar die ding van hoe kry ek daai balans tussen wat van my verwag word en wat van ons verwag word, want nou moet ons by almal uitkom, nie net by jouself nie, nie net by jou verlewensmaat nie, maar ek moet nou by almal uitkom. En elkeen van daai verwagtinge kom op dieselfde tyd by mekaar. So hoe stel jy uit daai grens? Hoe sê jy vir jouself, okay, ek moet akkommoderend wees, maar ek moet ook aan myself dink? Ek dink dis nogal 'n kuns. Maar die beginpunt daarvan is om te gaan sit voor 'n mens in hierdie tyd ingaan en met jou lewensmaat te gaan sit en te sê is wat is belangrik vir ons? Wat het ek nodig en wat het jy nodig? Want ek wil graag by jou tyd spandeer, maar ek het so 'n bietjie stiltyd ook nodig. Dat mens daai gekommunikeer kan kry, daai grens kan stel. Dat as mens saam gaan sit en sê dis wat ek nodig het, dis wat ons nodig het en hoe gaan ons mekaar ondersteun om daarby uit te kom?